Geliefdes, ek het vroeger gesê, ek het die voorreg om volgende kind te doop, en ek noem het een voorreg, want het is een kans vir my en jou om weer na te dink oor ons eie identiteit. Het is een kans vir my en jou om na te dink oor Godse liefde vir ons. Het is een kans vir my en jou om na te dink oor die feit dat God ons nooit uit sy hand los nie. Het is een kans vir my en jou om na te dink oor die feit dat ons ook met water gemerk is. En nie net dit nie, het is ook een baie sigbare teken dat geloof nie dood is in die sogenaamde jonger generasie nie. Ek sê dit elke keer en ek sê dit nie sarkasties of met een steekie nie, maar mense sê, jong mense verlaat die kerk. Dan sê ek, ek hoor jou, maar nie allemaal doen nie. Right, hier is jong mense in hierdie kerk, wat baie lief is vir Jesus, en wat bly, en wat kinders kry, en wat hulle kinders laat doop, en wat hulle kinders op die manier groot maak. All is not lost, right? Noem het net vir julle. Elke keer wanneer ons een kind doop, dink ons na oor vier goeders, en ek gaan dit net geweer met julle deertrap. Die eerste ding is, waarom ons doop? En die antwoord is baie eenvoudig. Ons doop, want God merk sy mense. God het sy mense in die Oude Testament gemerk, God merk sy mense in die Nuwe Testament. In die Oude Testament was het met die teken van die besnydenis, in die Nuwe Testament is het die teken van die doop. Dis soos 'n identiteitsdokument wat jy ontvang, as jy in hierdie land gebore is, word jy gedoop as jy 'n Christen is. God het in die Oude Testament met sy mense ooreenkoms gemaak, wat 'n verbond genoem is. Hy het altyd sy kant van die verbond gehou. En in die Nuwe Testament, die aand toe Jesus brood breek en wyn skink, toe sê hy, ek maak met julle 'n nuwe verbond. Ek is in en ek sal julle nooit los nie. So God se verbondsmense word gemerk. Tweede ding is, wat is die doop? En dis nog belangrik. Die doop, vriende, is 'n simbool. Dis iets sigbaar, wat 'n simbool is van iets onsigbaar. En die doop is 'n simbool van my en jou identiteit. Dit is hoe ons weet dat ons God se kinders is. Ons is gemerk met water. En in ons kerk tradisie noem ons dit ook 'n sakrament, wat beteken is 'n heilige teken. Dis een kant gesit vir spesiale gebruik. Die doop kan niks anders met jou doen of vir jou beteken as dit wat ek nou gesê het nie. Dis 'n merk van God op ons. Gewone water, DA munisipale Peer van Reyneveld gepompte water, wat so bietjie warm gemaakt is, laat Alexa net nie nou twitch, as ek haar merk nie, maar dis wat dit is. Maar waarvan dit 'n teken is, is awesome, en het leer vir ons iets van Godse liefde. Wie doop ons? Ons doop mense wat hulle geloof in Jesus bely, en ons doop die kinders van gelowige ouers. Omdat God 'n verbond met die mens gesluit het, en omdat die twee ouers, wie se kind ek vanoggend doop, Christene is, word hulle kind binne in hierdie verbond ingebore. En daarom merk ons die kind, as 'n teken daarvan dat God sy hand na die kind toe uitsteek en ook met die kind in verhouding wil wees. Hier is die punt. Sy kan nie eintlik 'n ander besluit neem as om vir Jesus te kies nie, want haar ouers gaan sê, ons gaan haar groot maak, sodat sy uiteindelik daai keuse neem of daai besluit neem. So ons doop die kinders van gelowige ouers. Dit is nie 'n Afrikaanse kulturele handeling nie. Dit is nie iets wat ons nou maar net doen, omdat ouma en oupa vra dat ons dit doen nie. Hierdie is serious, serious stuff. Waartoe verplig dit ons? Dit verplig ons as ouers eerstens om ons kind groot te maak, met die wete dat God vir hom of haar baie lief is. En het verplig ons as 'n geloofsfamilie, om ook hierdie twee ouers wat vanoggend hier gaan staan, verantwoordbaar te hou, tot die belofte wat hulle gemaak het, by die doop van die kind. En kyk gou daar op die slide, baie genade in daai sinnetjie. Jy beloof nie dat jy die perfekte ouer gaan wees nie. Jy beloof ook nie dat jy die perfekte kerk gaan wees nie. Jy beloof dat jy tot die beste van jou vermoëns, die kind sal onderrig, en ook sal laat onderrig. Baie grys daar vir julle twee. So dis wat die doop is, en ek het die voorreg om dit volgende te bedien. So kan ek vra gee jy, dat jy en Karlei saam met Leila nou hier na toe kom, en hier langs my kom staan. Leila is hulle eerste kind, dogtertjie, wat saam met ons kind in Noemsie kleuterskool is, Lava, sy is 'n treat, en sy sal saam met hulle hier voorkom staan, en dan sal ons vir Alexa later laat inkom. Een van die voorregte van jong kinders hier in die Peer van Reyneveld geloofsfamilie is jy beleef die losie. Die vis tank.
Vrienden, dit is reëel daar binnen. Die feit dat daar nie klanke uitkom nie, beteken nie, daar gebeur nie iets daar binnen nie. En ons as predikers het altyd die voorreg om so te kyk, hoe gaan het hier binnen, en dan is ek so, woe, dit is reëel in die loosie op hierdie stadium. So toe ek nou sê, Leila, toe sê so, iemand roep my, ek moet kom, Tannie, ek kan nie sien nie. Julle twee is baie welkom om hier so langs my te kom staan. So soos ek vir julle vroeger gesê het, dat die ander echtpaar, wie se tweeling ons sou doop, die tweeling toen ongelukkig siek geword en hulle kan nie vanoggend hier so wees nie. So wat 'n voorreg, nê, om net vir julle vanoggend hier so te hê. So ek het vir GJ en Karlei ontmoet, die eerste keer, die 12 Februarie 2012, toe ek hier bevestig is as predikant, en hulle het my gevra om hulle te trou kort daarna 16 Junie 2012. En soos enige troupaartjie het hulle op ons bank kom sit, en hulle het net eintlik nooit huis toe gegaan nie. En die eerste keer dat ons by hulle gaan kuier, het ons ook net eintlik nooit huis toe gegaan. En ons het van daai huisvriende geword, wat een van die twee persone van die kappels al aan die slaap raak op die bank, maar die rest van ons kan net nie uitgepraat raak nie. En ons het great vriende geword van toe. So dis my huge voorreg om vandag saam met julle hierso te kan staan. Ek love julle commitment, ek love die feit dat sê julle koppe neersit op iets, dan doen julle dit. En julle het besluit julle is by hierdie kerk, en julle het besluit julle gaan hier bly. En toe julle kinders kry, het julle besluit, julle gaan hulle laat doop, juist om hierdie beloftes af te lê, wat julle al reeds met Leila gedoen het, en vanoggend weer gaan doen. So ek gaan 3 vrae aan julle stel, I'm going to put it to you, en julle gaan my antwoord, en ek gaan vir Alexa doop. Voordat ons dit doen, kom ek vra dat Alexa ingebring word hier na hulle toe. Okay, julle, so ons het hier oor gesels, ons het ook al hierdie vrae aan julle gestel, toe julle vir Leila as so klein babiekie in julle arms gehad het, maar kom ek vra dit weer vir julle, en dan gaan ek vra dat julle op elkeen van die vrae antwoord. Die eerste belangrike vraag is, glo julle dat Alexa in Christus aan God behoort? Dit beteken, glo julle dat as gevolg van wat Jesus gedoen het, aan die kruis met sy sterwe en sy opstanding uit die doodheid, dat as gevolg daarvan dat God met Alexa aan 'n verhouding wil wees. Glo julle twee ook in die Ou en die Nuwe Testament? En glo julle dat die Bybel leer vir ons alles wat ons nodig het om te weet oor 'n verhouding met Jesus? En die derde vraag, en daar is 'n belofte ook daarin, is beloof julle twee om tot die beste van julle vermoëns, baie grys daar, baie grys, hy's in italics, hoor hom mooi, om tot die beste van julle vermoëns vir Alexa te onderrig, en beloof julle ook om haar te laat onderrig, en haar te leer dat God vir haar baie lief is. Dan is het my voorreg om haar te doop. So Leila, check net gegaan, hier so, my chommie, dis my en Leila se troetelnaampie vir mekaar. Hierdie is water. So papa is gemerk met water, en mama is gemerk met water, en weet jy wat, ek het jou ook gemerk met water, en volgend gaan ons vir sissie merk met water. Dis cool, nee? Very, very cool. Sy is gewoonlik op die speelgrond baie meer uitbundig as volgend hier voor julle allemaal. Alexa Hunter Dippenaar, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Great game plan, nee. Sy sê so, kyk in my ma se oë, kyk in my ma se oë, kyk in my ma se oë, alles gaan alright wees. Ek wil julle twee nooi om hierso saam met my asseblief gegou die doop seël te teken. Dit is natuurlik 'n teken dat vandag gebeur het, so julle kan daar teken by ouers en dan ook daarso asseblief terwyl julle dit doen. Kan ek vra dat die Von Grevenitz familie en die Dippenaar familie net vir my opstaan asseblief? Dit sluit nou almal in, oumas, oupas, boeties, sissies, neefies, verlangse ooms. As julle almal vir my sal opstaan, sal ek baie dankbaar wees daarvoor. Yes. Okay.
So, as julle net hier sal kom staan, sal ek bly wees. So, ons doen hierdie in Peer van Reineveld vir twee redes. Die een is julle, wat hulle ouers en hulle grootouers is, het definitief iets daarmee te make dat hulle vanoggend hier staan. En is belangrik dat julle dit weet. Ons is allemaal aan die beginfase van ouerskap. Ons allemaal weet hoe taf ouerskap is. En dan denk ek by myself, wat gaan ek doen met my twee girls as hulle tieners word? Ek kan hulle nie eers hanteer as hulle 4 en 2 is nie. En toch het julle hulle tot op hierdie punt gekry. En kyk net hoe beautiful het hulle uitgedraai. Soveel so dat hulle besluit het om hulle eie kinders ook te doop. Die tweede rede hoekom ons dit doen is, ek wil hê dat julle na hulle moet kyk. Right? Dit was God se wil, dat die Von Grevenitz familie en die Dippenaar familie en julle twee by mekaar moes kom. Dit is nie amazing nie, hè? En hulle is julle mense, en julle is hulle mense, en julle het die voorreg om in verhouding hierdie pad saam te stap. En die feit dat julle familie het, en die feit dat julle betrokke familie het, is 'n baie, baie, baie groot voorreg. So kan ek vra, terwyl julle so staan, en julle hier so staan, wil ek graag vir julle bid, en dan gaan die rest van ons respond met 'n aanbiddingslied voordat Stefan vir ons gaan preek. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons. Here Jesus, baie dankie vir die voorreg om vanoggend te sien dat u mense merk. Dankie vir die herinnering van u genade en u liefde daar. En dankie vir die wonder van ouerskap en van kinders. Dankie vir die wonder van familie en die feit dat ons nie alleen is nie. En dankie dat ons kan deel wees van 'n geloofsfamilie wat vanoggend weer hierdie simbool kon sien, kon vier en daaroor kon nadink. Dankie Here dat u vergeef en Karlei ook lief is. Dankie dat u hulle geseën het met twee beautiful kinders. En dankie dat hulle mense om hulle het wat hulle kan ondersteun in hierdie pad. As ouers. Ek bid Here dat u vir hulle baie wysheid sal gee en krag sal gee, deur u gees ook, dat u vir hulle vreugde sal gee en dat die ouerskap en hierdie onderrig van hulle kinders in u weer vir hulle een groot plesier sal wees. Ons bid dit in u naam, Here Jesus. Amen. Julle is welkom om te gaan sit. Julle is welkom om te sit. En kom ons sing hierdie lied saam voordat Stefan vir ons die woord gaan bedien.